Goeiedag vriende, dit is ons dagstukkie reeks transformasie. Vandag is dag 8 en hierdie week se tema 'n gesonde liggaam. Ek kyk graag saam met jou na 'n baie bekende versie, maar ek wonder of jy weet as Paulus hierdie woorde skryf, skryf hy eintlik in hierdie gedeelte van die brief oor sy fisiese omstandighede, sy liggaamlike omstandighede. Die bekende versie Filippense 4:13, vers "Ek is tot alles in staat deur Christus." wat my die krag gee. Ek wil jou uitnooi, kom ons dink aan Paulus se lewe. Hy sit met sy lewe in die tronk. En in die eerste plek beteken dit hy's nou afhanklik van ander mense. Dis hoekom hy die deel skryf want die mense van Filippi het vir hom groot som geld gestuur. As familie of vriende nie vir jou lewensmiddels gee in die tronke van daai tyd nie, het jy gesterf. Hy's op 'n plek van afhanklikheid met sy lewe. Nie net dit nie. Hy is die apostel, Christus se boodskapper, die wêreld se eintlike koning Jesus se boodskapper. Dis mos wat die woordjie Christus beteken, gesalfde koning. En hy het rondgegaan in die wêreld van daai tyd, die Romeinse Ryk en aangekondig, daar's 'n ander koning, dis die waarheid, dis God se waarheid. Maar dis 'n gevaarlike waarheid en dit het hom in die tronklat beland van die keiser en sy magte. Die regerings van daai dag wou nie erken dat Jesus koning is nie. Paulus sit in die tronk, maar hy's dan eintlik 'n boodskapper wat moet rondreis. Vriende, ek en jy weet hoeveel keer as ons onsself fisies op plekke bevind waar ons ander mense in die oë moet kyk, waar dinge nie uitgewerk het soos ons gedink of gedroom het nie, dan bring dit ons op 'n plek van moedeloosheid, hopeloosheid. Energieloosheid, kragteloosheid. Paulus sit met sy lyf in die tronk as hy die woorde skryf. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Net vir ons verder kyk na wat Paulus hier skryf. Kom ek herinner jou en ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. As Paulus oor homself skryf, is hy nie 'n voorbeeld vir jou nie wat jy moet probeer naboots nie. Hy's 'n voorbeeld van jou. Paulus het geglo dat dit wat God deur God se genade deur Jesus deur die Heilige Gees in sy lewe doen, is 'n voorbeeld van die lewe wat nou tot elke gelowige se beskikking is. Hy gebruik die woordjie onderrig in vers 12 as hy skryf oor moeilike omstandighede. Hy het uh, oorvloed gehad al, hy het al gebrek gely. Hy het al lekker geëet en vassaad gewees, hy het al honger gely. Hy is onderrig. En die woordjie onderrig is 'n woordjie wat van die godsdienste in Paulus se wêreld gebruik het. Hulle het geglo, hulle is die beskermer van 'n geheime waarheid en die enigste manier wat jy as buitestander daai waarheid kan leer ken, is jy moet geïnisieer word, deur rituele ingelyf word. Dis wat daai Griekse woordjie vir onderrig beteken. Nou Paulus praat baie oor die geheim van God. Maar hy sê die geheim is deur God uitgelap nou. Die geheim is Christus en jy kan hierdie geheim nou ken. Jy kan hierdie lewe ken. Paulus sê hy is 'n voorbeeld van hierdie lewe. Dis die lewe wat tot jou beskikking is. 'n Lewe waar Christus vir jou krag gee. 'n Krag wat nie afhanklik is net van jou fisiese omstandighede nie. Maar al is jy in 'n haglike omstandigheid al het dinge nie uitgewerk soos jy gedink het nie, is Christus nog steeds die een wat jou 'n krag kan gee om 'n pad te vind, 'n manier te vind om aan te gaan, om te doen wat jy moet doen, om vorentoe te gaan. Onderrig. Met ander woorde, vriende, dit gebeur nie van self nie. Dis nie net 'n te oornag ding nie. Dis 'n onderrig ding. Jy kan die lewe wat God in Paulus gesit het, kan jy ken. Die Heilige Gees, dieselfde Heilige Gees, dieselfde genade is tot jou beskikking. Maar daar's net een plek waar jy daai lewe kan ken, daai krag kan ken en dis in jou lewe, nie in 'n boekie, in jou omstandighede, in waar jy ook al jou lyf bevind, leer dat jy Christus kan vertrou, hy sal vir jou 'n krag gee en ek dink baie keer gee Jesus vir ons krag, ons is nie eens bewus daarvan nie. In ons lewens se krag om 'n pad te vind om aan te gaan om vir hom te lewe en dit is natuurlik Paulus se geheim. Hy het lank al sy lewe vir Jesus gegee en omdat hy sy lewe vir Jesus gegee het, was daar 'n krag van Jesus in sy lewe wat hom gehelp het om aan te gaan. Finn Paulus het in sy min of meer 10 jaar van publieke loopbaan meer gedoen gekry as wat meeste mense in 'n leeftyd gedoen gekry het. Maar hy sal sê dis nie hy nie, dis die genade van God wat met hom is en dis die krag van Christus en dis dieselfde lewe wat tot my en jou beskikking is in ons fisiese omstandighede om daar te leer om Jesus te vertrou en vir hom te leef.